Dit is nog steeds September maand en ons apteker Odette van Laatslaan Pharmacy at Spar gaan vandag bietjie met ons gesels oor asma. Odette, ek het ook 'n boetie en sussie wat as kinders gesukkel het met asma, so dit sal vir my baie interessant wees om te hoor wat jy te sê het. Ja, ek sien uit, ek hoop ek leer daarom vir iemand iets vandag. Asma wil ek graag bespreek, dis 'n kondisie wat ons baie sien in die apteek. Mense wat asma het, maar die kondisie is nie gecontroleerd nie. En die rede hoekom ek daaroor wil praat is omdat verlede week het ons 'n bietjie gepraat oor allergene en hoe dit allergiese kondisies kan vererger en asma is een van dit. En omdat dit jou lewenskwaliteit so kan beïnvloed, moet mense weet dat hierdie kondisie is 100% onkeerbaar as jy die regte medikasie gebruik. Soos dit voorgeskryf is en op 'n gereelde basis. En dis graag wat ek in hierdie week op wil fokus. Sjoe, kom ons gaan kyk, hoe is asma omkeerbaar? Goeiedag, my naam is Odette en ek verteenwoordig Laatslaan Pharmacy at Spar en welkom by ons episode oor asma. Asma is 'n kondisie waar jou lugweë toetrek en opswel as gevolg van blootstelling aan allergene. Jou lugweë produseer ook ekstra slijm of mucus. En dit maak asemhaling moeiliker. En hierdie pasiënte is gewoonlik kort van asem of hulle sukkel om uit te asem. En 'n mens kan ook dikwels 'n wheeze geluid hoor tydens 'n uitasemhalingsepisode. Die goeie nuus is dat hierdie kondisie omkeerbaar is met die regte medikasie en die gereelde gebruik van hierdie medikasie. 'N mens kry ook verskillende tipes asma. Die eerste tipe is wat ons noem oefeningsgeïndiseerde asma. Dit is waar jy nie noodwendig 'n allergie kry teenoor allergene nie, maar dit is waar oefening 'n asma aanval aanlok. En dis gewoonlik ook wanneer dit koud is of as die lug droog is. Dan kry jy ook beroepsasma, waar jy in jou beroep blootgestel word aan stof of gasse of walms en dit kan veroorsaak dat jou bors toetrek en simptome van asma gee. En dan kry jy jou tipiese allergiese asma wat veroorsaak word deur jou allergene, die kostipes en dan die ander wat ek genoem het met jou allergiese rinitis. Dit sal ook hier van toepassing wees. Hoe behandel ek asma? Net soos met allergiese rinitis het ek gepraat van jou reliever en jou controller. En so is dit ook met asma. Jy het twee tipes asmapompies nodig. Jou wit pompie of jou blou pompie. Dit is jou reliever. Dit maak jou lugweë oop. Maar om hierdie slijm oorsekresie te beheer en ook om jou opgeswelde lugweë teen te werk, het jy 'n controller nodig en dit is jou kortisoon inhalasiepompie. Afgesien van jou twee tipes pompies wat jy kan gebruik, kan jy ook 'n asma dagboek hou. Met ander woorde, as jy begin het met nuwe medikasie, hou 'n dagboek van hoeveel keer jy asma simptome ontwikkel of hoeveel keer jy nodig het om jou wit of blou pompie te gebruik, jou reliever. Skryf ook neer watter tyd van die dag jy dalk 'n asma aanval kry. Gewoonlik is jou aanvalle meer in die aand soos wat dit kouer word. Skryf dan dit op jou dagboek neer. Dan kan jy ook 'n allergeen toets laat doen, soos wat ek ook genoem het in allergiese rinitis. Dit is waar jy fisies gaan toets watter spesifieke allergene vererger jou asma. Jou allergeen toets word gewoonlik deur 'n spesialis gedoen. Dit sal soos byvoorbeeld jou oorneus en keel spesialis wees of jou pulmonale internis of jou algemene internis. 'N Goeie begin met die behandeling van asma is om 'n longfunksietoets te doen. Sommige apteke kan kyk na jou piekvloei met 'n piekvloeimeter of jy kan na jou plaaslike dokter toe gaan
of na jou internis specialist dokters, waar hulle kan gaan kyk na jou longfunksie met behulp van 'n spirometer. Daar is ook, waarvan ek weet, Laborasan, wat hierdie toetse kan doen, vooral vir mense wat nie mediese fonds het nie, of jy kan jou plaaslike dokter kontak en hoor of hulle hierdie selfde fasiliteite aanbied. Dan vermy allergene. So, bijvoorbeeld as katte of hondehare jou asma vererger, vermy dit. Die belangrikste stap in die behandeling van asma is die korrekte en gereelde gebruik van beide jou asmapompies, onthou jou controller en jou reliever. Net een wenk wat ek wil gee met die gebruik van jou asmapompies is om na die tyd, na jou inhalasie, net jou keel en mond te gorrel met water, dat die poeier nie oppak agter in jou keel nie, want dit kan aanleiding gee tot sproei en ook stink asem of slegte asem. Laastens onthou om vir jou apteker te sê, jy is 'n asma leier, want sekere medikasie kan aanleiding gee tot 'n asma aanval, bijvoorbeeld aspirien. Aspirien is kontraindikeer vir asma leiers, omdat dit 'n allergeen kan wees vir asma. Hoe weet ek of my asma onder beheer is of nie? By die apteek behoort daar sulke inligtingstukkies te wees wat jou kan help of 'n aanduiding kan gee of jou asma gecontroleerd is of nie. Onder andere sal dit vir jou beskryf wat is asma en dan sal dit vir jou vra, het jy in die laaste 2 weke onlangs 'n asma aanval gehad? Hou jou asma jou wakker in die nag? Het jy nodig gehad om jou wit of blauw pompie, jou reliever, meer as 2 keer in hierdie week te gebruik? Of het jou asma jou normale aktiwiteit nadelig beïnvloed? As jy ja antwoord op enige van hierdie 4 vrae, is jou asma nie gecontroleerd nie. Dan moet jy gaan kyk, gebruik ek my medikasie soos wat ek moet en so gereeld as wat ek moet? Nog 'n aanduiding dat jou asma nie gecontroleerd is nie, is as jou longfunksie onder 80% van jou normaal of jou verwagte waarde is. Dit vir ons sal dan gewoonlik 'n teken wees dat ons jou moet verwys na jou dokter of na jou jou longspesialis. Asma is nie 'n kondisie om ligtelik op te neem of om mee te speel nie. So as jy hierdie tekens het dat jou kondisie nie onder beheer is nie, maak werk daarvan, want met die regte medikasie en die gereelde gebruik is hierdie kondisie amper 100% omkeerbaar. Dankie dat jy saam geluister het in hierdie week se episode oor asma en volgende week sien ons mekaar weer, selfde tyd, selfde plek.